Friends, are you full of the Holy Spirit? Vriende, is julle vol van die Heilige Gees? Wel, dit is ons tema vir die komende Sondag. Full of the Holy Spirit. Stand strong in your hour of trial. Vol van die Heilige Gees. Staan sterk in jou uur van beproewing. Nou vriende, die betekenis van die lewe is om vol van die Heilige Gees te leef. Dat selfs in die ergste oomblikke, dat selfs in die slegste donker oomblikke van ons lewe, ons oë op Jesus gerig bly. Dit beteken byvoorbeeld om te vergewe soos Jesus vergewe het, selfs in die slegste tye van ons lewe, en om te staan in die sekerheid dat hy vir ons is. Want as Christus vir my is, wie kan teen my wees? Die betekenis van die lewe is om so vol van die Heilige Gees te leef, dat selfs in die slegste, ergste oomblikke van ons lewe, ons oë op hom gefestig bly. Kom nou Sondag en hoor hierdie wonderlike boodskap wat ons in die Bybel lees.